Ek kon Kylie keer om nie te veel te shop nie. Ek het 'n nuwe setting spray gekoop. Kan dit try it? I don't know. En dan is dit tyd om by die Kersmark aan die buitekant 'n draai te maak. Nou julle, al hierdie stalletjies roep calories, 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 calories. Nou by 'n Kersmark hou ek daarvan om my calories te drink en nie te eet nie. Hulle is baie lief vir vark en het ek gesê duck. So honger was ek nog nooit gewees nie. Hierdie chocolate kisses is so Sweetie Pies. Ek het dit al 1 jaar probeer. Dis vrek lekker. En wanneer dit hier donker word, word dit vrek vinnig donker. So julle moet dophou om te sien hoe verander die weer in die volgende uur. Kan jy ook 'n paar last minute shopping doen? Daai goedjies het te cute gelyk vir die tuin, maar dit sal nie survive in ons tuin nie. En daar's die calories wat ek van hou om te drink. 'n Nuwe ding hierdie jaar, ek het dit nog nooit voorheen gesien nie. Jy kry jou mulled wine in 'n skoenbeker. Nou ek weet nie of mulled wine Duits is nie, maar dit proe vir my lekker. Die queue by hierdie mulled wine en bierstalletjies is so lank gewees. Hier gaan jy nooit gekuier raak nie, want ek wil nie elke keer in die queue staan nie. So ons het een gehad en gewaai. Dank Vader het ons met die boot gekom, anders het Kelly daai bok huis toe gesleep. En omdat ons nie 'n Primark op die eiland het nie, wanneer ons in Southampton is, moet jy by Primark 'n draai maak. Julle, ek weet nie wat het Rita Ora gedink nie, maar hierdie hoenderbaadjie gaan nie saam met ons huis toe nie. Hierdie hoetjie het natuurlik in die mandjie gespring. En voor jou oë uit fees dit aand, julle, en hoe later, hoe mooier raak al die liggies buite. Ek love dit. Ek het al ons foto's op Instagram gepost, Wilma V Ryan. My hoogtepunt is natuurlik 'n nativity scene. Julle, dit is so mooi dat daar tog mense is wat onthou waaroor hierdie seisoen gaan. En dan was 'n countdown vir iets gewees. Happy New Year! Julle, daai light show was regtig baie oulik. Hier was ook 'n ijskaatsbaan, maar ons wag vir my skoonsussie om te kom kuier sodat ons kan gaan ijskaats. Biscoff latte vir die pad. Julle, dit was baie disappointing. Dit is soos 'n gewone koffie geproe. En padkos, Krispy Kreme donuts, dan is ons weer op pad terug eiland toe met die boot. Die trip huis toe is nooit so exciting soos die trip mainland toe nie. Niks so lekker om weer terug op die eiland te wees nie. Nou dit is ons spend the day, oor en uit.